Nou sê regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank af het ons vir Farm Space. Nou julle weet op die platforms en as julle so rondkyk op sosiale media, dan is Farm Space oral betrokke daar waar die ouens groot uitstallings het en daar waar die boere opereer en opereer en waar daar sulke dae soos hierdie is. En ons het ook natuurlik weer van Farm Space gebruik gemaak hierdie jaar om ook so 'n bietjie by ons te bemark. Choopie van Farm Space, vertel ons 'n bietjie meer, wat doen Farm Space? Behalwe nou die bemarking en al die tipe goed, wat se dienste julle kan lewer in die mark? Yes, nee, baie baie dankie. Ek kan nou sê hallo en welkom by Farm Space. Ek hoop julle is almal wakker. En mag die wind so rustig bly soos wat hy is nou teenoor wat hy gister was. Nee, by Farm Space, wat ons basies doen is, jy weet, 'n boerdery, nê, is mos 'n tronk met oop deure. Elke boerdery het 'n merker, wat ek altyd sê. As jy so daar gewoonlik as jy oor water ry of iets in daai koers. En as jy daar verby daai merker gaan en jou telefoon lui, dan weet jy sommer klaar, luister hierso, daar's een of ander vorm van nonsens wat nou aan die agterkant gebeur het. So wat gebeur is, baie keer die boere kom nie noodwendig by die boere daar uit nie as gevolg van daai rede. En daar's altyd goedjies wat gebeur. So wat ons basies doen, is ons vat ouens na boere daartoe wat nie noodwendig daar kan wees nie. En dit het nou so 5 jaar vir my gevat om eintlik mooi uit te figure wat ons self doen. Ons is nie regtig in die game van bemarkingsvideo's, daai tipe van goed nie, maar ons skep vir jou 'n digital assets of 'n digitale bate. Jy weet, 'n trekker, implement, daai tipe van goed is vir 'n klomp gegewe jare presies dieselfde en ons kyk alles uit die boer se oogpunt uit. Ek self is 'n boer en ons kyk daarna hoe sal 'n boer die ding benader, en om daai inligting vir hulle te gee is half van maak jou salesproses 'n bietjie makliker vir jou om deur te dring na die boere toe. Okay, so Choopie, as ek jou nou dan nou reg verstaan, as julle nader dan nou byvoorbeeld groot instellings soos, kom ons vat byvoorbeeld John Deere of wat ook al die geval mag wees, 'n nuwe produk in die mark sit en dan bring julle op sosiale media daai ding na die boere toe om te sê hoe hy werk en hoe hy stroop, of as 'n ou byvoorbeeld, kom ons sê, 'n nuwe chemikalie in die mark inbring wat dalk 'n groei vorm stimuleer op 'n sekere gewas, bring julle dit na die boere toe op sosiale media om hulle te bring na die plek toe om dit te bekend te stel. As ek reg is wat ek sê? Yes, maar ook nie net die groot ouens nie. Ons is so ge prys laat maak nie saak wie jy is nie, uit 'n koste oogpunt uit maak dit vir jou sin of maak nie saak wat jy wil mark toe bring, het sy dit 'n produk of 'n diens is, solank dit waarde toevoeg vir die boer, stel ons daarin belang en wil ons actually met jou deel en kan ons vir jou die ding reguit letterlik in die ou se huis invat wanneer hy tyd het en hy reg is om die inligting of te consume en dan ook visueel. Jy weet, baie keer jy praat en jy probeer vir 'n ou 'n ding verduidelik, maar om dit oor telefoon of jy het een blaadjie in 'n boek wat jy moet 'n hele produk verduidelik, dis baie baie moeilik. Maar jy weet, dis wat ek vir die ouens ook gesê het, is as jy 'n drone koop byvoorbeeld, jy kyk baie maklik 10 video's oor daai drone voordat jy hom gaan koop. Nou okay, hoeveel meer video's gaan jy nie kyk oor 'n 5 miljoen rand se trekker of iets in daai koers wat jy moet koop nie? So wat ons doen is ook, dis nie net bemarking nie, dis 'n lekker fun experience. Ons like nonsens, praat kwaai. So ek dink as die ouens belangstel, ons is hierso op Vivo vir die dag nog. Ons het nou nog so een of twee slots oop. So as julle Farm Space ou verby sien hardloop, ons is om so 'n paar hierso, gryp hulle daar en reël iets en dan kan ons dalk vir jou iets doen om seker te maak dat jy by die boere kan uitkom. Daar's hy, so as jy 'n produk het wat jy ontwerp het in die landbou agri mark van 'n iets wat gaan werk of iets wat jy nou ontwerp of wat jy aan dink, praat met Choopie en die Farm Space manne wat hier rond beweeg en hulle kan hierdie ding vir jou bring op sosiale media na die boere toe om dit in die mark in te sit. Choopie, waar kan die ouens julle in die hande kry as hulle nou van julle wil gebruik maak of hulle wil julle in die hande kry, behalwe op ons sosiale media bladsye Instagram en Facebook is hulle inligting daar gelaai, Farm Space inligting is daar. Julle kan dit daar kry, maar die wat nou dadelik iets wil doen of nou met hulle wil gesels, Choopie, waar kry julle in die hande? Jong, ek dink die maklikste is hulle kan either ons net Google, my nommer is daarso op, of As hulle 'n pen en papier naby het of 'n telefoon of so iets, ons kan hulle so 2 sekondes gee om 'n telefoon uit te kry vir die wat wil. Hulle kan vinnig met Shane praat. Hy hardloop hierso rond. 076 778 4340. Ek kom maar weer gooi daarso. 076 778 4340. Chat met ons en dan, ja, vat ons jou maand toe. Daar's hy. Kyk, hulle het Farm Space hemde aan. Hulle loop met sulke mooi donker, wat is dit, blou Ek hoop is donkerblou, nog nie uitgewas nie. hemde rond en daar staan Farm Space op en WS Agri en so aan. So die manne het hulle hemde aan, so as hulle hier tussen die standetjies rond beweeg en jy het iets wat hulle vir jou moet op sosiale media moet doen of vir jou moet doen, trek hulle nader en gesels met hulle. Choopie, baie dankie. Ek dink is julle eerste jaar hierdie jaar hier by Vivo Boerebemarkingsdag. Is daarom al die tweede jaar. O, is dit al die tweede jaar? Laas jaar was warm, hierdie jaar is koud. Volgende jaar is goue lokkies. Okay, nee, daar's hy, daar kom hy nou deur. So baie dankie. Dis ook hoop om julle volgende jaar weer te sien. Ons wil vir julle dankie sê dat julle jaar weer betrokke was. Baie dankie, Choopie. Geniet julle dag verder. Dankie baie.